Klip word vanaf die rand van 'n afgrond laat val. Watter grafiek stel die verandering in kinetiese energie tydens die val die beste voor? Die korrekte antwoord? A. Die klip val onder die invloed van gravitasiekrag alleen, dus geen lugweerstand nie. Die grafiek van versnelling teenoor tyd, as ons afwaarts as positief neem, is dus 'n reguit lyn met 'n waarde van 9,8 meter per sekonde kwadraat. Aangesien die versnelling 'n horisontale lyn is en die klip word vanuit rus laat val, sal die snelheid teenoor tyd grafiek 'n reguit lyn wees deur die oorsprong met 'n positiewe helling. Die snelheid neem lineêr toe met tyd. Aangesien die snelheid toeneem, gaan daar 'n toename in kinetiese energie wees. B en D, waar daar 'n afname in kinetiese energie is dus uit. As ons kyk na ons vergelyking, dan sien ons dat die kinetiese energie is direk eweredig aan die kwadraat van die snelheid. Dit gaan dus nie 'n lineêre verband wees nie en daarom is C ook uit. En dit laat ons met A, waar kinetiese energie teenoor tyd 'n parabool is wat by die oorsprong begin.